Ek het 'n ware verhaal gelees. Dit het hier so in 2006 afgespeel. Die vruggie, of die vrou het gegaan en 'n advertensie in die koerant geplaas van 'n 2004 Mercedes-Benz, dis nou JL Mercedes-Benz. En sy het hierdie pragtige Mercedes-Benz sy geadverteer vir R50 te koop. En so was dit nou in die advertensie, die mense het gesien, ons baie verbaas afhankelijk gedink, maar dit is seker maar 'n drukfout, ek kan seker nie reg wees en gebel, en gesê, maar hier moet seker fout wees, is daar fout met die kar? En elke slag het sy vir hulle gesê, nee, daar is niks fout met die kar, hy splinter nie, hy het baie laag kilo's, hy is regtig baie goed opgepas, en dit is 'n 2004 model, so hy is maar net 2 jaar oud. En mense het toe maar gedink, dit is 'n grap, mense kry mos nie sulke dinge nie, hy het een ouetjie gegaan, en hy het gegaan, en hy het daar gekom, en hy het na die kar gekyk, en hy het gestaat, en gesien my, joh, dit is 'n baie mooi Mercedes-Benz, splinter nie, rijd nog nie, en hy is baie goed opgepas, dat vir hom klink, daar is geen fout nie, en hy vraag van my, is jy nou seker, R50 vir hierdie kar, want hierdie kar is baie honderde duisende rand, baie meer werd, as hierdie R50, sy sê ja, en so gee die R50 en begin die boekwerk doen, so dat op sy naam kan kom, en toe kan hy het nie help nie. En hy sê vir die vroukie, maar sê nou vir my, hoekom verkoop jy hierdie deftige kar vir so min? Sy sê, baie makkelijk, kom ek verduidelik maar vir jou, dis eigenlijk my man se kar. En wat gebeur het is, hy het daar by die werk, 'n mooi meisiekie ontdek, en hy het besluit, hy gaan met haar wegloop, omdat het gaan vakansie oor see, en hy het gesê, jy kan maar alles kry, wat ek het, net nie die kar. Die kar kan jy gaan verkoop, maar die geld wat jy vir die kar gaan kry, dit moet jy vir my gee. Nou, is dit reg? Jy het op 'n manier so mens kom voel, ja, goed, boetjie kry sy loontjie of ek het jou teruggekry. Jy wou mos goed so. Kry vir jou. Nou is dit reg. Is natuurlijk nie reg wat die man gedoen het nie, ek ons het nou nie eens daar ons stories nie. Kijk, maar is het reg wat sy gedoen het? En mense so gevoel in jou, maar dit is nie reg nie, nee. Nou ek het nou volgend een bulletproof ding saamgebring. Skus, ek gaan nou daarmee praat. Jy kan my hoor so, nee. Nou, wat sal gebruik is een bulletproof ding? Die polisie, weet, dis nou Hermanus en ek weet nie hoe moet dra nie, want hy sê maar net 25 kg, vir my is dit beskringlik swaar. Hy is daar om, hulle sê, as jy op jou so skiet dan gaan dit dan vir jou help, nee. So hy kan jou so op 'n manier beskerm teen kogels. So dat ek op daai manier na die seer kry nie. Maar weet jy, ek het by die huis sit en ding, kry mense bulletproof ding, wat my gaan vrybaar dat ek nie seer kry nie die lewe nie. Ongelukkig nie. Ek dink is Lucas Marie wat 'n baie mooi lied gesing het toe hy nog geleef het. Hy het gepraat van woorde. Hy het gesê, ons maak mekaar seer met woorde. Hy sê dit laat hom dink aan masjiengeweer wat miljoene kon skiet. En hy seermaak, baie seermaak. Almal van ons ken dit, ek het ons al seer gekry deur wat ander mense vir my sê. Die hartseer is net dat in die kerk kan mense ook vir jou seer maak. Ons het graag ook altyd en dit anders wees nie waar. Nou is die vraag, kan dit anders wees in die kerk? Of moet ek maar sê, omdat in die kerk ons nie volmaakte mense is nie, moet ek het maar aanvaard, dit is maar so. Een dag, soos in die hemel, en dan gaan dinge baie anders wees as wat hy nou is. Kan dinge anders wees? Natuurlijk kan dit anders wees. Mens het nooit nodig om met mense op te gee. Mense kan verander. En seker die beste bewys daarvan is die skrywer van hierdie gedeelte. Paulus. Ons weet dat hy die kerk vervolg het. Ons weet dat hy seer gemaak het. Hy was daar toe Stefanus die dag gestenig is. So seer maak, dit was hy deel van. Maar hy het in Damaskus daar in Handelinge 9, het hy vir Jesus ontmoet. En Jesus het sy hele lewe kon verander. Daarom sou ons vir mekaar kan sê, dit is nie net 'n mooi droom of 'n wens dat die kerk en kerkmense en my verhoudings miskien kan verander.
Miskien sit jy op hierdie stadium en voel maar, ek sukkel met my vader, met my pa, my ma. Of ek sukkel met my verhoudings met my vriende. En ek hoop dat dit kan anders wees. Die evangelie sê, die Here kan dinge verander. Want by die kruis is daar mos nie net die een op boontoe nie. Die Here mos nie net my saak met hom kom regmaak nie. Hy het ook my saak met mense kom regmaak. Kom stap gou so vinnige paadjie saam met Paulus en versaam ons hierdie gedeelte beter. Die hele dat Paulus die 2 Korintiërs brief het meer geskryf as dit. Ons van die brief het ons weggeraak, ons weet nie. Maar hierdie brief skryf hy juis omdat daar spanning was in die kerk. Omdat mense in die kerk mekaar seer gemaak het. Ons dink baie keer in die Bybelse tyd het alles net goed gegaan. Maar dit is nie so. En het ook maar gesukkel soos ons. En daarom kan ons maar goed luister wat wil die Here vir ons sê in hierdie gedeelte. Nou hierdie gedeelte wat Paulus vir ons ietsie sê van wat hy glo. Hy wil eintlik ons saamvat en sê, dit is die dinge in my lewe wat vir my baie, baie spesiaal is. Maar ek het 'n skryfetjie daar, kom hy die boodskap Bybel, as jy mooi kyk, dan begin hy daar by vers 11. Vers 11, daar sê, wat is sy grondmotief? Hoekom doen hy dinge wat, en op die manier wat hy dit doen? Hy sê, hy doen hierdie dinge omdat hy baie graag mense by Jesus wil uitbring. Jesus aan mense wat bekend stel. Die rede vir sy optrede, dit is in vers 14, as jy daar mooi kyk. Hy sê, die sê die liefde van Christus wat my druk. Hy sê, ek het ietsie begin verstaan, dat God ook vir my lief is. En ek wil dit graag aan die mense vertel, ek wil van dit vertel, sê jy, God is ook lief vir jou. Jy het nie nodig om verloren te gaan nie. Hy is die heelmaker. Jy het nie nodig om vastgesit te word, en sê nou man, verslawing en seer en sulke goed is nie. Die liefde van Christus is die rede vir sy optrede. Sê doe, dit behoort ons doel te wees. Ek moet nie net elke dag opstaan en sê, ek hoop, ek oorleef vandag nie. Maar as solang ek my neus oor die water kyk, sê net vir dat kan survive nie. As jy die klomp toe, ek hoop ek kan nie dit kom. Paulus sê, sy doel is, ek leef nie vir myself. Ek wil leef tot eer van die Here. En as ek so leef, is daar 'n klompie gevolge. Vers 16 sê, dan kyk ek nie na mense. Kyk gou 'n bietjie rondom jou. Kyk gou na die mense. Kyk bietjie hoe lyk hierdie mense. Kyk gou. Wie het name? Hierdie mense het name. En elke een van ons, soos wat ons hier sit, nie net met die man, is mense vir wie die Here lief is. Met wie die Here pad loop. So kyk op 'n ander manier na mense. En dan sê vers 17, iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Hy is nie, hy probeer nie om soos 'n nuwe mens te wees nie. Hy is 'n nuwe mens. Hier die Griekse woord is kainos. Dit oor die Johannes beter weet is ek. Kainos beteken iets nuuts. Iets wat nog nie daar was nie. Iets verrassends, nuut. Iemand wat aan Jesus Christus behoort, is 'n nuwe mens in die Bybel. Ek hoor mense het al gesê, ek voel soos 'n nuwe mens. Dit as ek nou so 'n bietjie gepad het en ek voel skoon, of iets het gebeur. Hier gaan dit nie oor voel nie. Hier gaan dit oor wees. Om regtig nuut te wees. As ons vir mekaar sê, ek wil graag en dinge moet anders wees. Hoe gebeur dit? Ek dink die gospelgroep Onbeskaamd het op hulle tweede album nogal iets baie goed daaroor gesing. Hulle sing daar, die woorde sê, ons sal uithou aanhou op ons knieë. Dit is die manier. Nederig afhanklik voor die Here. Hoe gebeur dit? Vers 18 sê, dit is die werk van God. Ek moet hom toelaat om dinge in my lewe te kom vernuwe. Ek moet toelaat dat hy vir my 'n nuwe mens kom maak. Hierdie Message Bybel, en daar het ons dit op die bord, sê dit mooi, hy sê, all this come from the God who settled the relationship between us and him. And then called us
to settle our relationships with each other. En dan staan we nie daar nie, bietjie verder staan, and what we see is that everyone united with the Messiah get a fresh, new start. It's a new creation. It's created new. Wil jy met mooi hoor? En ek dink die Here wil hê, ek en jy moet anders oor onsself begin dink. Want ons is baie keer lelik met onsself, baie keer hopeloos te krities. Ons is baie keer fout by onsself. Ons is leliker met onsself as wat ons met mense is. Wie is ek? Ons is, sê vers 21, vrygespreek. Ek is vrygespreek. Ek is nie meer skuldig nie. Ek is vrygekom, sê dieselfde versie. Sê ek is versoen. Versoen met God. Versoen is 'n groot woord. Daarom dink ek moet mense probeer verstaan wat beteken dit om versoen te wees. Net so 'n stukkie agtergrond. Die Hebreëse betekenis vir versoening, die agtergrond daarvan is vervangingswaarde of ruilwaarde. Eintlik wil sê, iets het gebeur, dat 'n ruil het gekom, en ek en jy is deel daarvan. Kom ek sê, in hierdie bakkie is my sonde. Dat is natuurlik baie meer as dit, né? Hier sal ek klomp wees, en dit is ek. As die Here nou na my kyk, wat sien hy wel? Hy sien vir my as 'n sondige mens. Is dit reg so? Wat het Jesus kom doen? Jesus het my sonde en jou sonde op hom geneem. En nou kyk die Here nou na my. My sonde is weggeneem. Nie om my te verdien, omdat Jesus het op hom geneem. Dat 'n ruil gekom. Jesus het nooit sonde gedoen. Hy is nooit skuldig nie. Ek kry wat Jesus verdien het. Ek word vrygespreek. Want dit wat ek verkeerd gedoen het, my sonde, my skuld, dit is op Jesus gepak. En hy het gedra. Dit is hoe liefde en genade lyk. Dit is nie iets wat ek verdien het. Wie is ek? Ek het nou so 'n stukkie daar geskryf. Ek is iemand wat vergewe is, versoen is. Ek is 'n nuwe mens. Nuwe mense kyk anders na mense, het ek gesê, ek oordeel nie meer nie. Ek sien mense se potensiaal raak en ek Jesus se omgee haal. Maar wie? Ek dink ons stop daar. Goeie kerkmense, nie kerkmense stop baie keer daar. Ons sien nie raak dat in dieselfde versie sê, as jou saak met die Here reggemaak is jy sy verteenwoordiger. Is jy 'n bedienaar? Wie verlede Sondag het ek die voorreg gehad om by 'n goeie vriendin van ons, sy 30 jaar, sy verjaarsdagpartytjie te wees daar in Milton. En sy skuisoorkant my het 'n jong mannetjie gesê. Nou, sy werk het hom al 'n paar keer oor see gestuur. Hy's 'n ou wat 'n MBA het, onder andere, dink hy's besig met sy doktorsgraad. Hy het 'n regtig verantwoordelike werk en hy maak 'n baie groot verskil in Afrika om vir mense te help en die potensiaal te ontdek en te kan uitbou. So ek wil vra, sê my bietjie, wat doen jy vir 'n lewe? Ek sal nie glo wat hy antwoord nie. Ek kyk nie so in die oë, hy het nie geweet ek sê doen nie. Hy sê vir my, wie ek is in die bediening. Met ander woorde, daar waar ek is, met die gawes en goedes van die Here, die geleenthede wat die Here vir my gee, daar is ek besig om vir die Here te leef. Daar is ek lig, daar is ek sout, daar wil ek verskil maak, daar wil ek vir mense vertel, die prys van Jesus. As 'n noue verband is dit versoen wees en dienslewering. Julian Miller het gesê, die kerk kan maar goeie musiek help. Hulle kan mooi advertensies plaas, mooi kennisgewingbordjies sê, en vir almal wys, maar dit is die plek waar die kerk is. Maar hy sê dit help niks, as ons nie self die produk is. Mense gaan alleenlik glo die kerk is oké, as hulle sien hoe jy en ek lewe.
as hulle Jesus se liefde gaan sien, en sien baie ons lees nie die Bybel. So die enigste wat hulle weet van Christen wees, is ek en jy. Van kerk wees, is ek en jy. Ons is die Here se gesande. Wees as dit nie gaan doen. As ons nie vir Jesus leef en oor Jesus gaan praat nie, gaan die volgende gebeur. Is die dooie sê dat. Daai mense wat daar dryf nou nie omdat hulle so goed kan vlug nie. Hulle dryf, ek sal daar kan dryf. Maar die soutgehate van daai water is so dat daar nie lewe is nie, daar is nie visie nie. Maar hulle sê vir my, as ek goed genoeg invloei, as ek gedurende vars water invloei, dit kan 'n lewendige water wees, daar kan regtig visies en goeders wees. Ek het al geduik om te duik, daar is sulke mooi goeders onder die water. It's amazing, kleur en so, maar daar is nie iets daarvan nie, want hy is mors dood. Hoekom? Want hy net omvang, en geen uitloop het nie. As ons mense is wat net van die Here kry, soos nou, ons is ons besig om van die Here te kry, maar ons gaan nie, ons gaan leef nie, ons gaan bedien nie, dan gaan ons uiteinde so situasie wees. Want wat gaan gebeur? Jy gaan oud raak. En as jy oud raak, gaan later aan vir jou begraaf. So ons gaan 'n klop begrafnis hê. So mense gaan sê as 'n maandag doodgaan, maar dan kom nie nuwe mense by nie. Dit gaan ons voorland wees, as ek en jy nie gaan doen, wat die Here van ons vra. Wie is ek? Ek is versoen, ja. Ek is vergewe, ek is 'n nuwe mens. Ek is 'n bedienaar. En hoekom doen dit? Wat is die ding wat my dring? Wat is die ding wat my laat tik? Wat is die ding wat ek sou sê wat my motiveer? Dis die liefde van Christus. Kom ons gaan terug storie toe. Daai oukie was eensaam. Nie lelik nie. Eensaam en anders. Huil. Toe die ander het om raak gesien. Heel gemaak van hulle groepie. En wat het hy ontdek? Hy het ontdek, as 'n mamma wat omgee, as hy vlekkie omgesit het. Kom ons wees mense, wat 'n bietjie kyk met ons oë. Mense raak sien. Kom ons mooi. Kom ons maak hulle deel van 'n omgee groepietjie wat ietsie beleef, wat die Here vir hulle omgee. Jesus het gesê, soos die Vader my stuur, so stuur ek ook vir jou. En daai jou is ek en jy. Nooit sê ek is vir jou. Weet die verskil die gemaak. En ek is, ons vergeet baie keer wat jy kan doen.